Intussen het party van die inwoners van Jerusalem gesê, is dit nie die man vir wie hulle wil doodmaak nie? En hier praat hy nou in die openbaar en hulle sê niks teen hom nie. Het die lede van die Joodse raad miskien werklik tot die oortuiging gekom dat hy die Christus is? Ons weet tog waar hier die man vandaan kom. Maar wanneer die Christus kom, sal niemand weet waar hy vandaan kom nie. Terwyl Jesus die mense in die tempel leer, het hy uitgeroep, Ja, julle ken my, en julle weet ook waar ek vandaan kom. En tog het ek nie uit my eie gekom nie, maar dit is die ware God wat my gestuur het. En vir hom ken julle nie. Ek ken hom, omdat ek van hom afkom, en hy my gestuur het. Hulle wou hom toe gevange neem, en tog het niemand dit gedoen nie, omdat sy tyd nog nie gekom het nie. Maar baie van die mense het tot geloof in hom gekom en het gesê, wanneer die Christus kom, sal hy toch seker nie meer wondertekens doen as wat hier die man gedoen het nie. Die Fariseërs het gehoor wat die mense oor hom fluister. En hulle en die priesterhoofde het wagte gestuur om hom gevange te neem. Jesus sê toe, Nog net 'n kort tydjie is ek by julle, en dan gaan ek terug na hom toe wat my gestuur het. Julle sal my soek en my nie kry nie, want waar ek dan is, kan julle nie kom nie. Toe sê die Jode vir mekaar, waarheen sou hy van plan wees om te gaan, dat ons hom nie sal kry nie? Hy is toch nie van plan om na die Grieks sprekende Jode in die buitenland te gaan en die Grieke daar te leer nie. Wat bedoel hy met die woorde? Julle sal my soek en my nie kry nie, want waar ek dan is, kan julle nie kom nie. Op die laaste dag, die groot dag van die Huttefees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep. As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Hiermee het hy na die Gees verwys, want die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees was nog nie uitgestort nie, omdat Jesus toe nog nie verheerlik was nie. Party van die mense wat hierdie woorde gehoor het, het gesê, hy is werklik die profeet. Party het gesê, hy is die Christus. Maar party het gesê, die Christus kom toch nie uit Galilea nie. Die skrif sê mos, die Christus kom uit die nageslag van David en uit Bethlehem, die dorp waar David was. Daar het toe verdeeldheid oor hom onder die mense gekom. Party van hulle wou hom gevange neem, maar niemand het dit gedoen nie.